Nou, ek gaan vanmorgen met julle praat oor die Vader se hart. Ons is besig, dit is Vadersdag, maar ek gaan fokus vanmorgen die Vader, ons hemelse Vader. So ek gaan vanmorgen met jou praat die Vader se hart vir jou en vir jou gemeente. Nou, ons teks volgend is dieselfde teks as wat Hansie laas Sondag uitgepreek het, en dis Lukas 15 vers 11 tot 32. En ek gaan nie alles lees nie, maar jy kan so toe braai. Wie van julle ken die verhaal, of laat ek dit so sê, wie van julle ken nie die verhaal van die verlore seun? Steek gou jou hand op. Ek dink ons almal ken die storie van die verlore seun, né? Hoe hy die ouetjie gegaan het en vir sy pa gesê het, luister maar. Gee my die erfposie wat my toekom, sodat ek my lewe kan geniet. En dan ken ons die storie hoe hy teruggekom het. Jy weet, en verhoud betoon het en so. Maar ek gaan vanmorgen die story een bykie anders te draai. En ek wil heel eers eens begin. En wat ek vir jou so val, as jy aan die verlore seun dink, wat dink jy heel eers eens van die story? En kom maar gaan sê. Hansie. Annie? Hansie. Hansie? Hansie. Hoekom? Hansie. Paar wat sy seens doen. Paar is hart. Ok. Wat het jy oor algemeen van die verlore seun? Gaan oor die seun. Nee. Ons dink, gaan oor die seun. Jy weet dat, dat ek dink, ons het laas week oor die song gesing, en ons het die vorige week die song gesing, Amazing Grace, a sweet the sound, that save a wretch like me. En ons sit ons ons self baie keer in die skoene van die verlore seun, jy weet, ons was verlore en die Heer het ons kom red. Baie van ons dink so. Maar ek wil vanmorgen met die story anders sit daar. Ek wil hê ons moet vanmorgen die story gaan kyk vanuit die Pa se oogpunt. En dit gaan so iets dat die Pa die seun het gekom na die Pa toe. En hy het vir die Pa gesê, "Hoe Pa, ek is nie meer happy met hoe dinge hier gaan. So ek wil vir jou sê, pa, ek vertel jou nou nie meer as die rentmeester oor jou groep nie. Want, kyk ek bykie, aan wie besit die groep? Aan die seun of aan die pa? Aan die pa. En nou kom die seun en sê, "Hoe pa, ek vertel nie meer vir jou oor die groep, oor jou groep nie. Ek wil hê, ek wil daarvan hê, ek wil my erfpos hê. So ek vertrou nie meer vir jou as rentmeester oor jou eie goed." En hoor nou mooi, dit is ons met God ook. Ons kom baie keer na God en sê as hoe, dit wat ek het, wat eintlik nie sin is, ek vertrou nie nie meer die goed van nie nie, so ek vat het. Hoor jy wat ek sê? En dan hoor ons soos die verlore seun. Maar dis nie waar die story gaan nie. Die story gaan nou oor. Hy het eintlik vir die pa gesê, "Hoe, eintlik wil ek hê jy moet vinnig in dood gaan." As dit. So, mag gee my tog my jou erfposie vir my, asseblief. So dat ek nou my lewe kan geniet. En daar is die seun daar weg. Maar as jy nou gaan kyk, en jy gaan kyk die geskiedenis van waaruit hierdie hele agtergrond, waar Jesus die story vertel. Jesus vertel die story na aanleiding, uit die hele klomp stories vertel, na aanleiding van die Fariseërs wat om te kom het en kwaad was om, omdat hy so baie tyd sal met die ander ons gaan. Die Fariseërs het wel waard het, want weet, hulle is nog geen pastore. Jesus sê alles. Jesus, jy wat het nou sê, wie het is, moet ons nou meer tyd saam met die pastoor spandeer. Nou gaan spandeer jy meer saam met jou ons die baan. Dit werk ons nie lekker nie. Jy moet ons in die kerk wees. Nou gaan jy baan. En jy gaan daar so, daar waar die positiete is, daar is een brabbel. Sit jy heel tyd in jou tyd. Terwyl jy in die kerk moet wees.
Alhoewel Jesus baie keer in die kerk was, moet nie 'n fout maak. Maar jy sien, hier was 'n selfsugtigheid van die Fariseërs hier by betrokke, want dit het nie vir hulle gegaan oor Jesus nie. Dit het vir hulle gegaan oor hulle selfregverdiging. OK. Maar nou, in hierdie agtergrond vertel Jesus die storie met die kultuur van daai tyd, van die Midde-Oostiese kultuur. Nou, as jy die Midde-Oostiese kultuur van 'n paar verstaan, sal jy verwag, en ek dink die skaal het so verwag, Jesus die storie vertel, en Jesus vertel van die verlore seun, wat nou sy pa hierdie ding sê, sal nie dink gewees het dat die pa hierdie seun tereggewys, of so, uitwerk uit sy familie, want jy sien die familie het so gewerk, dit was soos 'n koninkryk. Die pa was die hoof van die familie, met die kinders, en dan met die vrouens, en al die, daar is nog baie keer by vrouens ook, hulle meers en vrouwaar, en dan het al die kinders en vrouens, en al die diese kinders, en hulle het so gefunksioneer in 'n familiebesigheid, nou, met 'n familiebesigheid, plus met 'n klomp slawe, plus met 'n klomp arbeiders, want dit was die hele goeie situasie. Nou, die ding sal gewees het, dat hulle sal, hy sal vir daai seun gesê, hoe ou, jy is nou buite plek, jy het of 'n keuse, onderwerp jouself aan die gesag en reëls van hierdie familie, of ek skuif dit net op af, en jy gaan op jou, jy is nie meer deel van die familie. Maar wat doen jy klaar? Hier kom die heel eerste ding wat heel nie die reëls is van die tyd van die kultuur van die familie. Die pa sê vir die seun in Jesus' story, dis jou erfpos. Gaan. Ek het jou so lief, dat ek vir jou gee, en dat ek gaan. Gaan maar. En dit is presies wat die vader vir hierdie gemeente ook sê. Ek het vir julle gegee. Ek het vir julle met my hart het gegee, omdat ek vir julle so lief het, as 'n vader, en ek wil vir julle sê, as vaders ook vir julle kinders. Julle gee vir julle kinders, omdat julle lief het. En as jy nie dit het, het sal probleem. Jy moet gee om die lief. En hy gee, al het ek vir hom so seer gemaak. Want ek dink het vir hy pa so seer gemaak. Om te gee en te weet dat jy seer, alles gaan uitlos en dit verkoos. Maar nog steeds, gaan. En hy gee. Vol. En God het vir my vir jou nagelaat. Met erfpolisie. En hy het vir my vir jou gesê, gaan en gaan heers oor dit wat ek vir jou gegee. Maar wat maak ek en jy met dit wat God vir jou gegee? Heers ons daaroor, soos wat hy wil hê ons moet daaroor heers? Of verkoos ons dit maar net? En dus breng het maar net. Die ander ding, van hierdie pa, dan het die seun weg is, en ons ken nou die story, en dit waar hart sê, ons nou verlede week gepreek het, oor hoe hy met homself gekom het, waar is nou die vak op, jy weet, en vir joods, wat dan sê gesê, het is een verskriklike ding, by die vak te wees, want dat daar vir jood mag eers vark vrys het. Nou sit hy op die vark moet eers mos gee. Maar hy kom tot sy sin en hy besluit, maar goed, ek gaan op die pa doen. Nou as hy, as hierdie pa opgetreed, soos die normale kultuur was, sal hy nie eers die seun teruggewag het. Maar wat sê die Bybel? Toe hy dan ver die seun sien afkom, het al reeds om gewacht, so dit neem, ons neem aan, hy moes elke dag by die tuin en keer gaan staan heen, en gaan kyk en vir sy seun, om terug te gaan. Ter so ver God sy liefde vir jou en vir my strek, dat hy elke dag sal uitkyk, wanneer ek en jy sal terugkom, na hom toe. En weet jy wat sê die Bybel was op? En toe die pa en die seun sien, toe hy op sien, toe hardloop hy na hom toe, en omhels op, dit is klaar, heel teen die reels van die
baie ryk familie was. Nou as jy so ryk familie was, dat hy so erfgoed kon uitdeel, dan beteken dit, want as jy gaan kyk na die kleure wat hy aangehad het en uitgedeel het, was hulle baie wit. Die beeld wat Jesus geskep het. Nou as jy nou daai beeld het, heel eers, daai ou het ook 'n mantel aangehad. So swaar, dat hy nie so of dat hy nie so behardloop om hom te beskadig. Want in eerste plek sal hy moes dit opgetel het om te kon hardloop. En vir 'n waardige man om dit te doen, het dit net nie so gebeur het nie. Want die kultuur was, as jy so waardig was, het jy geloop so status soos baie van jou ouens hier die direkteur het julle al gesien. Hulle hulle pak kleure aan en hoop hulle so. Hoor, sê vir my meneer, ken jy kry dit nie meer? Daai skoolhoof, die oudtydse skoolhoof, wat ek amper sê, jy weet as jy skoolhoof gesien het, jou broer wou klaar begin op jou word. Nou dit was daai tipe houding wat hy aangehad het. Jy het ook stadig en statig gepraat. Dit was die kultuur. En dan boonop saam met hierdie ou sou 'n klomp blywagte gewees het. Hulle het wagte gehad. Hulle baie van die families het selfs hulle eie amies gehad. Wagte. So kyk die prentjie. So hy sou nie, want as hy gehardloop het en die res van die gemeenskap sien hy doen dit, was dit benede sy standaard en dit sou sy naam. Hy sou sy naam met 'n klank geslaan. Hoor julle dit? Maar nou kom Jesus, hy sê, maar die Vader, wat meer is, kom en hy tel sy hok op. En hy kom hardloop na jou toe. Want hy het jou so lief vandag. Hy hardloop na jou toe en hy kom omhels jou. 'N Pa van daai tyd sou nie sy kind so omhels het om ouer met nie. Dit was net nie die kultuur om dit te doen nie. Want die kinders met hom soos 'n koning hanteer en hom so eerbiedig het. Hy het hulle sou vir hom gaan buig het, regtig, dis die kultuur. Maar wat doen die pa? Hy sê, kom my seun, omdat hy ook gestik soos 'n vark. Hy gaan na hom toe en omhels hom. En God kom en hy omhels my vir jou, elke keer, al stik ons as varke, al kom ons uit jou varkehok uit, die Vader se hart vir my en vir jou is so groot, dat hy sal kom en hy deel sy hok op, en hy kom en aangehardloop, en hy kom omhels vir my en vir jou. Om vir my en vir jou te laat verstaan, dat ek en jy so belangrik is voor, dat hy vir my en vir jou naby sal druk aan die bors van, dat jy self so naby aan die Vader sal kom, dat jy sy hartklop kan hoor. Kom hier my seun, kom hier my dogter, dat jy vanmôre in my arms kan wees. Dat jy vanmôre kan weet, dat jy nie alleen is nie. Dat jy nie hoef rond te kyk, maar dat jy in my arms is, veilig is. Maar weet jy wat, so staan die Vader elke dag vir my vir jou dag. Maar dit is jy wat moet kom. Dit is jy wat hy tot een keer moet kom, daar besluit moet neem om te gaan. Die Vader se liefde is al reeds daar, maar dis ek en jy wat ons hart op, ons draai op die Vader se huis. En dan vra ons, hoekom het ons nie? Is omdat ons in die varkehokke rondhang in plaas van in die Vader se huis te wees. Kyk of dit nog. Hoor my vandag, God kyk na jou hart en hy het 'n blymoedige gewe lief en 'n gewe in drie opsig. Ek gaan nie net oor geld nie, dit gaan ook oor jou liefde wat jy gee. Dit gaan ook oor jou tyd wat jy gee. Dit gaan ook jou effort wat jy gee. Maar die Vader, en dan gaan hy verder, dan gaan die story verder, dit stop nie daar. Dit is so wonderlik of wat.
toe die seun by die Vader kom, toe sê vir hom, ek sien, jy was by die Vader, maar ek gaan vir jou aankleed, soos 'n koning. En hy het vir hom 'n kleed aangekyk en 'n ring aan sy vinger gesit, en die ring is die simboliek van dat hy aan die familie behoort. Daar was heel moontlik 'n familiewapen, jy weet soos wat hy koning sê, jy weet wat hulle die stem so het, dan stemp hulle die brief so, en dan as jy al die brief, dan sê kom ek sien, dit kom van koning af so af. Hy sê, laat ek vir jou so ingeen, jy behoort nie meer aan jouself nie, maar jy behoort nou aan my, jy behoort nou weer eens aan my familie, en weet julle wat? En wat so wonderlik is van die pa's hart, is hy nie gewag, want weer eens die gehoorsaam gewag, terwyl Jesus die storie vertel, dat die seun eers moet vergifnis vra, dat die seun eers soos 'n slaaf sou wees in die huis, om weer sy plek te verdien. Dis ons as kind, as ek raap as die kerk moet vorm, en as wêreld vorm, jy moet eers iets doen, wys vir ons, om jou plek te verdien. Maar die Vader sê, nee, kom hier my seun, nog voordat jy enigszins kom en vergifnis vraag, kom ek gee vir jou die beste, kom ek kyk vir jou aan, so dat jy weer waardigheid kan hê, want jy het niks nie, en vanmorgen sê die Vader vir hierdie gemeente, ek wil jou aankleed met waardigheid, ek wil jou bekleed, so dat die wêreld kan sien, dat jy deel van my familie is, so dat wanneer hulle sien, dan sien hulle nie meer vir jou in die vuurkoppie, maar hulle sien vir jou as deel van die familie, want ek het jou deel gekoop, al het jy my erfgoed nie verkoos. En toe gaan ek nog verder, en hy sê, want nou die net, dat nou is die deel waarvan ek is bly, jy sterf nie, maar kom ons celebrate, kom ons feest vier, kom ons vier feest, oor dat jy terugkom. En weet julle wat, die kerk moet op een plek kom, waar ons weer feest vier, dat ons by die Vader is. Ons moet gelukkig wees, ons moet dit waardeer, en saam met die Heer, dit is nog tyd dat ons feest vier, saam met hom, en daar moet ons in hemel in die Heer, en juig dat die Heer ons gered het, maar wat doen ons? Die wêreld weet nie eens dat ons gered is nie, die wêreld weet nie eens dat ons deel is van die Vader nie, die wêreld weet nie eens dat die Vader sy liefde in ons lewens uitgestort het nie, want nee, ons lyk ons maar eers as pruime. Ons klaar ons my jyde oor alles. Ons klaar my jyde oor dat ons nie soveel het nie, maar nie net soveel. Maar wees bly vanmorgen, sê die Heere, dat die Vader sy liefde oor jou uitgestort het, dat hy jou in sy familie ingebring het. En dit is juist waar Jesus toe nog verder gegaan het met die story van sy Vader. En baie keer is ons ook so, is die ou boek. Die opboed was ook daar, en ek dink Jesus het ook gesinne speel op die Fariseërs, wat die opboed is. Nee, maar ons gaan nou nie meer saam speel nie, want ons, jylle doen nou nie soos wat ek het wil hee. En omdat jylle nie doen is wat ek het wil hee nie, dan gaan ek nie meer saam speel. Klik ek ook nie? Ek het baie bekend in die kerk. Hoor jy? Nee, pastoor, ek neem nou nie meer saam met dit nie, so ek gaan nou nie meer. Ou boet, maar weet jy wat? Nog steeds, sê Jesus, die Vader uitgereik, selfs na die ou. Die Vader is die lewe. Is vir allemaal. Is vir die hele, is vir elke liewe siel. Dit is so gelyk die Vader sy liefde vanmorgen vir jou en vir my is. En ons as aardse vaders, kan maar gaan leer by die story, want dit is
hierdie soort liefde wat ons aan ons kinders moet gee. Is hierdie soort van liefde wat ons ook moet uitreik na die wêreld en na ander mense. En ek wil vanmorgen met hierdie ding gedagte afsluit. En dit is, ek het aan die begin gesê, ons vereenselwig onsself baie keer met die verlore seun, wat ook in die mate reg is. Maar so moet ons nie net na die verlore seun kyk en ons moet meer hoop dan nou om mee soos die vader te wil wees. Want om soos die vader te wil wees, is om die liefde van God in ons hart te hê en het daaruit te kan leef en vir ander mense en het selfs vir my te kan gee. Maar nou kom die gedagte by my op. Hoeveel tekort kom ons nie, skiet ons nie tekort van die soort van liefde en gedrag in ons eie lewe. Mag ons vandag leer vanuit hierdie storie om soos die vader te wees. Mag ons vandag leer in hierdie storie om die karakter van God vas te vat en in ons lewens te implementeer. Maar weet julle wat? As dit nie was dat daai die storie sinnebeeld van die regtig is hoe die vader is, waar sou ek en jy vanmorgen gewees het? So op Vadersdag wil ek vanmorgen vir julle sê, soveel te meer moet julle dankie sê, dat daar so 'n vader vir my vir jou is. Vir my vir jou gaan haal het en vir ons gaan wacht het, maar ons beklee het die beste. Wie is een probleem? Nie kom het draai toe. Die Heer het jou beklee met die beste, maar weet julle wat? As ons na onsself kyk, dan kyk ons onsself as ons niks nie eens die verkeer het wat ons in die pak op het. As ons na onsself kyk, dan sien ons onsself nog steeds met die mentaliteit van 'n vark. As ons na onsself kyk, dan beleef ons nog steeds die soort liefde wat ons het as 'n varker. Want ons glo onsself dat ons daar moet wees. Hoor jy wat ek sê? Maar die paradigma is om te sê, ek is nie meer in die vark, ek is nie meer in die vark, ek het nie die vark sy liefde nodig het, want ek het die vader sy liefde, ek het die vader sy gids in my lewe, ek het die vingers bekleed met die vader. Daarom kan ek anders stop. Mense klein gaan jy lewe, en daarmee gaan ek afsluit. Die geheim is, dit is jou my keuse. Dis al. Vraag wat ek vir jou môre in jou gelaat is, wat gee jy dan? Dankie vir die liefde. Dankie dat ons vanmorgen weer met die vader kan connect. Dankie dat ons weet, jy, ons hoef nie meer die mentaliteit te hê van om in die vark op te sit en die mentaliteit van die vark te hê nie. Maar jy het ons geroep na u toe. Het ons beklee met die beste. En ek wil bid vanmorgen vir elkeen wat staan, jy, dat u vir hulle net sal het verstaan en in die gedagte in hulle harte sal kry, dat jy hulle so lief het. Heer, dat jy gekom het en die seun gegee het, so dat ons vrygekoop kan wees. Ons nie meer verloor hoef te wees nie. Want jy het ons ingeroep na die vader se huis toe. Ja, ek wil bid dat die liefde en dat hulle elkeen sal oorspoel.
En ek dank U daarvoor, Jesus. Amen.